Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Pharma Dynamics. Goeiemôre. Ek is besig om sommer net opgekapte eie en 'n bietjie vars gemmer saam in 'n pan te soteer. So ek het 'n geurende tamatiemengsel sommer al vooruit gemaak en dis die hele idee dat jy jou eie lewe so 'n bietjie makliker maak. So berei 'n groot hoeveelheid voor. Dit werk uitstekend om dit in 'n glasfles te bære. Hou dit in jou yskas en gebruik dit soos wat dit nodig is. Ek gaan nou 'n bietjie currypoeier hier bysit en dit is een van die resepte uit Cooking from the Heart van Pharma Dynamics. As jou gesin nou nie van die currypoeier gaan hou nie, kan jy sommer net 'n bietjie kruie gebruik. So ek gaan dit nou ook hier bysit en verder soteer met soetrusie, rooi en geel soetrusie. Dit gee sommer 'n mooi kleur en 'n natuurlike soet smaak daaraan. Maar as jou gesin nie van die currypoeier se branderigheid gaan hou nie, dan kan jy sommer 'n bietjie gemengde kruie of thymie of oregano gebruik. Dit is net so lekker daarmee saam. So dan gaan jy nou die blokkies soetrusie daar bysit en 'n blikkie gekapte tamatie en dit kan jy nou lekker laat prut tot die meeste van die tamatie vloeistof ingedamp het sodat jy 'n lekker dik ryk sous het. Nou weet ek daar's ma's wat sê, "Maar my kinders hou nie van soetrus nie." Verpulp die hele mengsel voor jy dit in die glasfles bære, want dan weet hulle nie wat daarin is nie, maar die geur is steeds deel van die hele sous. So baie eenvoudig om voor te berei. En soos ons altyd uit die beginsels van Cooking from the Heart leer, geur dit met 'n bietjie suurlemoensap en peper in plaas daarvan om sommer net sout by te gooi. Ek gaan gou die ander bestanddele by die eie en die gemmer voeg sodat die sous lekker kan prut en dan gaan ons plaatkoekies maak. So dit is nou die rooi en die geel soetrusie wat dan nou hiermee saam gesoteer word en ek verkies om die mengsel in 'n pan voor te berei of anders in 'n kastrool wat nie te diep is nie, afhangende van die volume wat jy maak, sodat die vog maklik kan verdamp, want jy het 'n lekker dik sous nodig. En dan nou net die gekapte tamatie. En sommer 'n praktiese wenk, onthou as dit vir jou lyk asof die eie en die gemmer dalk so bietjie wil begin aanbrand, die suurigheid van die tamatie maak dit alles los van die bodem van die pan en dan kan dit nou net so prut tot jy tevrede is met die konsistensie daarvan en dan kan jy dit geur met die suurlemoen en die peper. Die ander resep vir vandag se kosblik is 'n havermout plaatkoekie wat ek uit my eie boek Maak 5 gaan voorberei. En dit is soos sy omslag lyk en dis 'n baie lekker verskeidenheid van resepte. Elke keer 5 idees met een bekende bestanddeel en in hierdie geval dan nou havermout. Nou ek weet baie ma's sukkel met kinders wat nie gekookte havermout wil eet nie, maar dit is tog 'n baie gesonde bestanddeel om deel te maak van jou etes. En wat dan nou lekkerder is om dit op die manier vir hulle te gee. So dis 'n baie eenvoudige resep. Al hierdie resepte sal natuurlik ook na die tyd op my webwerf beskikbaar wees, helenemeyer.co.za, maar kom ons berei nou net gou-gou hierdie voor. Ek gaan begin deur 2 van Newlite se eiers in 'n bak te kraak en te klits, saam met melk, 'n bietjie Griekse jogurt en vanielie. Daar's geen suiker in hierdie mengsel nie en die rede daarvoor is dat die vanielie en die jogurt saam 'n baie lekker kombinasie is om 'n natuurlike soet smaak te gee sonder dat jy wit suiker hierby hoef te sit. Oor die eiers wil ek net gou iets sê. Behalwe vir die feit dat dit belangrik is om die hele mengsel te bind, maak dit in hierdie resep nie verskriklik saak of jy van die ekstra groot of die groot eiers gebruik nie. Ek kry nogal dikwels die vraag as dit kom by gebak, in hierdie geval gaan dit nie 'n vreeslike groot verskil maak nie. So jy moenie te bekommerd wees oor die grootte van die eier nie. So hierdie is dan nou die eiers en dan jogurt, so 'n koppie Griekse jogurt en die Griekse jogurt het 'n bietjie hoër vetinhoud, maar dit beteken dat ek nie veel ander bestanddele nodig het in hierdie mengsel nie. En dan ook melk. En ek gaan dan nou die vanielie ook sommer nou hier bygooi en dan dit alles saam klits. Dit mag dalk vir jou na 'n baie loperige mengsel lyk, maar onthou die havermout gaan nogal baie van die vog absorbeer. En wat lekker werk, is om die havermout net so 5 minute kans te gee. So as jy al jou droë bestanddele bygevoeg het, meng dit lekker deur en terwyl jy wag vir die pan om warm te word, kan jy dit net so bietjie laat staan. Jy sal letterlik sien hoe word dit dikker. En dan om die braaiproses makliker te maak, gooi ek 'n klein bietjie gesmelte botter by die mengsel. Want dan het ek baie min olie nodig in die braaiproses en dit is sommer 'n lekker sagte mengsel wanneer ek dit meng en daarmee wil werk.
Ek het nou klaar van hierdie plaatkoekies gebak, maar ons is net nou terug om die kosblik te pak. Ons het vroeger heerlijke geurige tomatiesaus gemaakt en een havermout plaatkoekies gebak en nou gaan ek dit alles in een kosblik sit. Die belangrike ding van een gezonde kosblik of een voedsame kosblik is dat een mens iets uit al die voedselgroepen moet gebruik en dit is dan nou juist deel van vandagse idee. Jy kan nou besluit hoe jou gesin van die saus gaan hou. Jy kan nou een bietjie daarvan, soos een doopsaus, in een bakkie skep, wat hulle dan nou kan gebruik om die vleis in te skep. Mens sou selfs daarvan op die plaatkoekies kon sit, want ek gaan ook een bietjie kaas inpak as iemand later in die dag die plaatkoekies liever soos een peselhappie wil geniet en nie noodwendig deel van die ete wil maak nie. So jy kan nou besluit hoe die kombinasie vir jou die beste gaan werk. Die ander opsie is om van die saus in een bakkie te sit wat plek het vir die vleis ook sodat die deur gemeng kan word en dalk het jou gesinslid fasiliteite om dit warm te maak en dit dan as 'n warm vleis en tomatie gereg so te eet. Ek gaan nou wel van die stukkies vleis en dis sommer braaivleis wat dalk van die naweek oorgebly het inpak en ook 'n bietjie vars elemente want dis altyd belangrik vir 'n gesonde kosblik. Ek het sommer wortel en komkommer hier wat 'n lekker kleur verskeidenheid het en met ander woorde die verskillende teksture wat jy ook dan deel maak van die ete en dan gaan ek van hierdie plaatkoekies en kaasstukkies inpak en die persoon kan dit dan nou so by mekaar sit. En onthou, kinders en groot mense hou nie noodwendig van hulle kos op dieselfde manier nie. So as alles voorberei is, dan is dit maklik om dit in te pak in aparte bakkies vir die kinders miskien en dan om seker te maak dat daar wel iets is vir later deur die dag, pak ek graag 'n sademengsel of neute in. Dis sommer ook 'n goeie manier om daai belangrike olies deel te maak van die ete. So dis maklik om voor te berei want jou saus is vooraf al gemaak. Jy hou dit in 'n glasbottel in die yskas. Die plaatkoekies kan jy ook al die vorige dag maak want hulle is baie lekker teen kamertemperatuur en ek maak sommer 'n groot baksel en hou dit in die yskas vir 'n dag of twee. Doen dit oor die naweek dan het jy dit vir die week. So hierdie is eintlik 'n baie maklike kosblik om voor te berei. Baie daarvan kan vooraf gedoen word, maar daar is 'n lekker verskeidenheid van voedingswaarde, kleure en teksture in die ete. So ek hoop jou gesin gaan heerlik eet. Onthou, al hierdie resepte is op my webwerf beskikbaar, maar jy kan dit ook baie maklik op my Facebook bladsy kry. Helene Meyer Food. Al die skakels is daar, jy kan selfs met my kommunikeer, want onthou, as jy vir jouself een van my resepteboeke wil bestel en soos 'n chef in jou eie kombuis wil voel, dan kan jy dit sommer ook via die Facebook bladsy doen. 'N belangrike ding vir hierdie tyd van die jaar is dat 'n mens ook genoeg water moet drink. Koue water, hou sommer die koelsakkie waarin jy al jou koselemente hou koud en dis 'n lekker manier om seker te maak dat veral kinders wat dalk na skool nog sport doen, nie te dors word en dehydreer nie. Ek hoop jou gesin gaan lekker eet hierdie week. Jy gaan lekker kook en onthou, gesonde kinders is sommer ook gelukkiger kinders. Mooi week. Hierdie insetsel is aan jou gebring deur Farmer Dynamics.